Goeiedag aan al ons Doxa gemeentes. Ons gemeentelede van Doxa. Ek is Adolf Gous, die skoolhoof van Hoërskool Punt. Dames en here gemeentelede, ek wil graag die geleentheid gebruik om vir u baie baie dankie te sê vir dit wat u vir ons as skool beteken het die afgelope 3 jaar. Die inisiatief wat Doxa gehad het om die projek Tree te begin en dan jong jeugwerkers by ons te plaas wat opgelei is om ons jong mense in die skole te begelei. Dames en here gemeente, daar is soveel veranderinge in ons samelewing. Veranderinge waarby ons kinders nie meer altyd by kan tred hou nie. Veranderinge en uitdagings waarmee ek en u nie altyd gekonfronteer was toe ons jonk was en op skool was nie. En hierdie jong mense van ons leerders, het nou die geleentheid om na hierdie jeugwerkers te gaan en te gesels, hulle bekommernisse met hulle te deel en dikwels dan die nodige leiding, begeleiding en selfs berading te ontvang. Dit word moontlik gemaak deur die finansiële steun en dan ook die steun aan hierdie projek. Dames en here, gun my egter ook dan die geleentheid om vir u te vra, om vir ons as skool te bid. Dit is wat ons dra in hierdie tye. Ek het gepraat van veranderende omstandighede, nie net by die leerders nie, maar ook by ons personeel. Ons personeel werk ontsettend hard om die nodige waardes aan ons leerders oor te dra, om die verskil tussen reg en verkeerd te verstaan en te leef. Ek wil vir u vra om te bid vir hierdie twee groepe. Dames en here, gemeentelede, ons waardeer elke gebed en ons weet ook dat u vir ons in hierdie tyd dra. Baie dankie vir hierdie jaar sover. U moet 'n geseënde laaste kwartaal binnegaan en ek glo ook dat u al die seën in u gemeente sal ontvang wat u verdien. Ek groet u. Goeiedag, ek is André Smith, skoolhoof van Laerskool Park in Mosselbaai. Dit is my baie lekker om vanoggend met julle te gesels en ek wil graag vir Tree en die jeugwerkers van Doxa Deo hier in Mosselbaai en omgewing baie baie dankie sê vir hulle impak wat hulle hier by ons as skool het. Ons het verskeie aktiwiteite waarby hulle saam met ander predikante en jeugwerkers van ander gemeentes en ander denominasies ook betrokke is. Ons het hulle is betrokke by ons saalopeninge, hulle is betrokke by van ons junior fase se Bybelperiodes en ook op Vrydagmiddag met van ons senior kinders met 'n lekker week afsluiting. So, van ons kant af baie baie dankie, dankie vir die impak wat julle maak, dankie vir die moeite met ons kinders, met hierdie baie belangrike aspek ook in hulle lewens. Saam met dit vra ons julle, bid asseblief ook vir ons as skool, as skoolgemeenskap, dat ons altyd ook sal vashou aan die Here en sal weet waar ons krag vandaan kom, ook aan elke personeellid, dat hulle ook hulle werk met passie sal kan doen, selfs in tye wanneer dit swaar gaan en moeilik gaan en baie besig raak. En dan laastens natuurlik, die belangrikste, bid asseblief ook vir elke leerder, dat hulle ook tot die besef sal kom waar hulle krag vandaan kom en dat hulle sal weet dat die Here ook altyd by hulle is en hulle teen alle aanslae wat om hulle gebeur ook sal beskerm.